Fionn, my beste vriend, my thunder buddy. Ek het op dag 1 vir jou geval. Ek kon nie my oë van hierdie aantreklike lang man afhou nie. Jy het die mooiste gesindheid en die grootste hart. Jy het my verstom. Is onbeskryflik lief vir jou en ek kan nie waag om die res van my lewe saam met jou te spandeer nie. Jy is my alles. Bitter lief vir jou.